Baie geluk ook aan Colin Steyn. Die wengedig vir die silwerklas in die maartmaand uitdaging op die Ink webtuiste. Die stryk van sien. Ons staar verwonderd na 'n skildery, ontroer deur die estetiese van die kunste. Ons raak nostalgies in die herlewing van haas vergete juweeltjies uit vervloë dae. Ons waardeer oomblikke van vrede, die rare belewenis van 'n versadigde gemoed, 'n stukkie hemel op aarde. Ons koester die liefde, die mees beskrewe maar steeds gebrekkig uitgebeelde spesiale band, wat tog net in die binnemens beleef kan word. Ons beleef die bewussyn van die verhewe binnedinge. Onderskei van die bloot sintuiglike, is dit nie wat van ons mense maak? Weinig minder as goddelike wesens, ons verhef bo die oënskynlike nie. Is dit nie die wentelpunt waar die aandrang op 'n sienlike godheid, wat ons met 'n skalpel onder 'n mikroskoop sou kon dissekteer en beoordeel, so volslae uit sy diepte bevind word nie?